Julle, in hierdie opname is die tema die wonderwerk van Jesus. Ek het begin kyk na The Passion of the Christ. En ek het dit nou nog nie volledig klaar gekyk nie, maar daar is 'n gedeelte wat my regtig gegryp het. Jesus het 'n man se oor gesond gemaak wat afgesny was. Sommer net so vinnig. Nou ons lees in die skrifgedeelte Lukas 22 vers 50 tot 51. En een van die knegte van die hoëpriester het sy oor afgehak en Jesus het dit aangeraak en dit gesond gemaak. Hier sien ons hoe Jesus se krag en genade net so vinnig kan hy genees en verander ook. Nou, dit laat my dink aan hoe vinnig 'n lewe kan verander. Selfs 'n nie-gelowige kan glo en selfs 'n gelowige kan die Heilige Gees ook ontvang. Nou, dit bring my terug na die vrou van wie ek in vorige episodes gepraat het. Sy is nou deel van my getuienisse. God werk op sy tyd. My reis om vir Jesus te vind het my 44 jaar geneem, julle. Hierdie jaar word ek al 45. En alles gebeur volgens sy plan, God se plan. En ek deel dit sodat mense kan verstaan. God se krag is regtig. Hy het selfs my gesig uit my video's gehou sodat mense kan luister en hoor wat die woord van God sê. Nou ja, julle, ek vra in vandag se poll vra: het jy al ooit iets beleef of gesien wat jou oortuig het dat God selfs klein dinge kan gebruik om groot veranderinge te bring? En dis baie maklik, kies opsie 1 ja of opsie 2 nee. Julle kan ook julle antwoorde in die kommentaar op Facebook, TikTok of hier op Spotify sit. As julle my nog nie volg op Spotify nie, doen dit asseblief. Ek het net gister hierdie kanaal begin en ek wil sê, of ek wil so graag hê, julle moet saam luister en die getuienisse hoor wat ek hier met julle kom deel. Volgende keer sal ek 'n bietjie verder praat oor hoe wonderwerke ons geloof kan wakker maak en hoe God sy tyd gebruik om waarheid aan mense te openbaar. Julle, hierdie was 'n lekker kort podcast, maar dit is 'n kort boodskap met baie krag. Deel dit asseblief met iemand wat dalk ook deur sulke tye gaan waar mense half nie glo of kan glo dat so 'n wonderwerk met Marlies kon gebeur nie. Maar julle, dit het werklik, en ek sal vir julle sê, ek kry absoluut die leiding van God, die leiding van die Heilige Gees om met julle my getuienisse te kom deel. Baie dankie dat julle kom luister het. Chat soon.